Goeiemôre aan elkeen van julle. Baie welkom in die kerkgebou vandag en ook vir julle wat inskakel daar by die huise, baie welkom ook vir julle. Ons hoop die uitsending is ook reg vanmôre dat julle ook daar kan sien. Sê maar net weer môre, lyk my ons beeld, ons kan nie die beeld uitsaai nie, maar die klank is wel reg wat julle kan hoor, so, maar ons werk ons bietjie aan die dinge, so julle kan net die stem hoor, en nou nie die beeld hoor nie, dit is dalk beter dat julle my nie sien en net die preek dalk hoor, dis ook dalk goed. Ons kyk bietjie na die afkondiginge van môre, Anton Meyer, hy is in Bongani Hospitaal en sukkel baie met die gesondheid, en ons die beste dink ons aan, dit gaan met haar beter. En dan ook Leon Potgieter, hy kry einde 25 Augustus, met hy gaan hy begin met bestraling, en hy sukkel baie weer met kanker en dinge wat weer na vore kom, so Leon vir jou ook sterkte, Ansie, ook Anton, en dan ook vir Henny Griesel, ook vir julle, sê vir jou pa, groete daar by die huis, en ons hoop as beterskap vir hom na sy toetsing ook oor. En dan Sarel en Tini, wie sy kleinkind in 'n ongeluk was, het gaan met hom, Reinhard Peter, hy is terug by die huis, so ons is dankbaar daaroor ook. En dan het weer meegevoel aan Johan en Daleen Buitman, Johan se ma's oorlede, en die troostdienst was ook hierdie week reeds gewees in ons gemeente. Ons bid vir alle mediese personeel, ons bid teen hierdie virus, ons bid vir beterskap, ons bid dat dit sal beter gaan met ons land ook, ons bid teen plaasmoorde, bid teen alle geweld ook, en dan bid ons ook vir besighede wat baie swaar kry in hierdie tye. Ons kyk bietjie na verjaarsdae, Alsa die 17de, gelukkig daarmee Alsa, en dan oom Pieter die 18de, en dan Janke, Jan, ook daarmee geluk hoor, en dan die 21ste oom Andrew, Herculeen, en Mika die jonge, baie gelukkig daarmee, lekker verjaar, en dan die 22ste tannie Elsie, oom Frans, en tannie Stella, en julle moet allemaal baie lekker verjaar in hierdie tyd. Volgende week is het nagmaal, 23 Augustus, kyk bykie na julle WhatsApp boodskappe, gaan nou nie alles herhaal nou nie, maar kyk, lees mooi daai WhatsApp, jy kan kerk toe kom, en hier kom nagmaal 4, daar is praktiese goed wat ons vir julle gestuur het op fotootjies, wat julle kan doen, of julle kan dan by die huise julle eie nagmaal gebruik, rig daai tafel in tot eer van die Here ook. Daar is die thema, Here, ons belei ons sondes, en dan gaan ons saam met die woord van die Here lees, Esra 9 vers 8 tot 15. Ek gee so 'n paar oomblikke van stil gebed vir elkeen daar waar jy is, raak sommer net stil voor die Here, kom ons raak sommer net stil en bid daar, bid dat die Here jou hart sal oopmaak vir hierdie boodskap, oomblikkie van stil gebed. Here, ons gee ons lewe weer oor aan U. Ons erken die soendood vir elkeen van ons. U is ons verlosser. Ons eer en aanbid U. Amen. In 'n genadeloose wêreld, julle weet die wêreld gee nie baie om vir mekaar nie, dan sê die Here genade vir jou. En in 'n wêreld vol onvrede, julle weet hoe vinnig kan daar onvrede kom in die wêreld of in jou eie gemoed of wat ook al. En die Here kom sê vir my en jou, vrede vir jou. Dis hoe die Here ons elkeen groet, God die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Dis hoe die Here ons allemaal groet. Vrede vir jou, genade vir jou. Kom ons luister na daai mooi lied 215 vers 1. Thank you.
Ons skrifgedeelte van môre, Esra 9, van daar lees vanaf vers 8 tot 15, en die tema van vandag is, Here, ons bely ons sondes. Here, ons bely ons sondes, ons kom, ons gaan saam in die woord van die Here uitlees, uit Esra 9. Esra 9, daar vanaf vers 8, een baie mooi gedeelte ook, kom ons gaan lees daar paar verse net saam. Esra 9 vanaf vers 8. Daai opskrif van hoofstuk 9, die verootmoediging en gebed van Esra. Nou, een kort oomblikkie, het daar vir ons genade gekom van die Here, ons God. Hy het die klompie van ons laat vrykom en ons hier in sy heilige plek vastigheid gegee. Ons God het ons weer laat lewe, ons een oomblik laat asem skep na ons slavernij. Ons was slawe, maar ons God het ons nie slawe laat bly nie. Hy het die Persiese konings goedgesind gemaakt onder ons, en hulle het ons die kans gegee. Ons kon die tempel van ons God opbou. Ons kon hom uit sy ruïnes laat herrys. Ons het 'n toevlug gekry, hier in Juda en Jerusalem. Maar, wat kan ons nou sê? Ons God, na die dinge, ons het die gebooie oortree. Jy het ons deur die dienaars die profete beveel. Die land wat jy in besit gaan neem is 'n onrein land. Die heidene nasies het dit onrein gemaak. Hulle het dit van kant tot kant besmet met hulle afskuwelike onrein optrede. Moenie julle dogters vir hulle seuns gee nie. Moenie hulle dogters met julle seuns laat trou nie. Moet die heidene nasies nooit vrede of voorspoed gen nie. Dan sal julle sterk staan en die goeie van die land geniet. En dit is 'n blywende besitting aan julle kinders oordra. Wat oor ons gekom het, het gekom deur ons slegte dade en ons baie oortredings teen u. Ons God, u was spaarsam in die straf op ons sonde. U het ons laat oorbly. En na alles wat oor ons gekom het, kom ons en steur ons weer nie aan die gebooie nie. Ons ontrou met hierdie nasies wat so afskuwelik leef. Moet die toren ons dan nie heeltemal vernietig nie, sodat niemand oorbly, niemand vrykom nie? Here God van Israel, u is regverdig. U het die klompie van ons laat vrykom, soos dit vandag is. Hier is ons voor u, met ons oortredings, maar so kan niemand voor u staan nie. Net tot sover. Wonder wat het deur ons almal se gedagtes gegaan toe ons hierdie tema sien. Die tema wat sê ons van ons sondes voor die Here bely. En dalk toe ek 'n bietjie na die preek gekyk het en 'n bietjie na die tema gekyk het, het ek ook sommer dadelik bietjie daaraan begin dink. Wanneer mense dink ek van my sondes voor die Here bely of ons moet ons sondes voor die Here bely, dan kan ons gaan dink, Here, ek kyk 'n bietjie na my week wat verby is. En ek dink maar, ek het eintlik 'n alright week gehad, ek was daarom nou nie lelik met iemand nie, my WhatsApp was mooi gewees, en ek het daarom niemand vermoor hierdie week nie, ek is daarom nou nie so sleg as 'n klomp ander mense nie, hulle is slegte mense, en miskien is die tema van, ek moet my sondes bely, nou nie helemaal op toepassing van my nie, daar kan jy wat na die preek luister, nogal so begin dink, of jy weet wat soos baie ander mense is, wanneer mense tema hoor of jy so halfpad hierdie preek, dan sê jy, daai ene moes nou vandag in die preek gewees het, of daai ene moes in die preek gewees het, want hy, jong, hy lewe maak so, en hy is lelik met my, hy moes nou hier gewees het, dit is nou baie jammer dat daai ene vandag hier is, jylle weet hoe so praat die mense baie keer, so hy moes hier gewees het, maar nou wil ek smaak vir ons allemaal daar vra, moet ons nou achter oor sit vanmorgen, ek en Kluis om te sê, goed Here, die preek is nou nie helemaal vir my nie, ek kan my achter oor sit, ek het nie vreselik sondes om te bely nie, dit is nou nie eindelijk helemaal vir my nie. En dan is het maar net interessant dat die woord van die Here vir ons allemaal kon sê, ons moet so 'n bietjie stil raak voor die Here, ons moet regtig ons hele lewe op 'n stadium gaan neersit voor die Here, en sê Here, hier is my hele lewe sit ek voor u neer. Ek wil graag, ons jaag so deur ons lewe, julle weet, hoe gaan dit selfs in die lockdown tyd, sê iemand vir my, daai tyd, toe ons net by die huis mag bly, jong, ek is so besig met my huisgoed, ek is in die aande stokvlou, op 'n manier, hou ons aan met jaag, en hou ons aan om deur ons week te gaan, kry ons nie lekker tyd vir stilte tye nie,
En sê iemand het vir my, man, as ek net hierdie week kan kom, dan weet ek, ek is dan een week nader aan die einde van die virus, wonder of dit ook al gaan wees. Daak sal jy vanmorgen sê, die thema van ek met my sondes belei, is nou nie helemaal die thema wat inpas in ons tyd nie. Wanneer die ekonomie is sleg, besighede gaan sleg, ek mense verloor hulle werk, ek het in die week weer daarvan gehoor, so dominee, daak moet ons een ander thema gekies het vir vandag, om te sê, kom ons kies het thema van wees sterk en hou moed en die goed, so die thema van sondes belei is vir een ander keer. Wanneer moet ons praat oor sondesbely, wanneer moet ons bietjie praat oor ons stilstaan by die Here? Ek dink dis maar vandag die tyd daarvoor, want volgende week is dit nagmaal. Julle het die mooi prent gesien op die bord van nagmaal. Nagmaal gaan oor Golgotha, gaan oor die kruis, en dit is waar het volgende week gaan gaan, nagmaal. En daarom juist die gedagte dat ek en jy voor volgende week so bietjie moet gaan stil raak, moet gaan kyk. Here, is ek regtig so oulik as wat ek dink? Is ek regtig so oulik? Kan ek vir die Here sê, daai ene moet hierna toe kom, en daai ene moet ieder keer toe kom, ek het dit nie so vreeslik nodig nie. As jy die kruis van môre sien, ek is nou nie op die beeld nie, sit ek, maar ek het hier rond beweeg. As jy die kruis van môre sal sien, wat beteken die kruis van Jesus vir jou? En wat beteken die kruis regtig vir my van môre? Wat gaan deur jou gedagtes as jy hierdie mooi kruis sien hier in die kerk? Wat gaan deur jou gedagtes as jy dink in die nagmaal? Wat gaan deur jou gedagtes as jy dink Jesus se bloed vloei vir my en jou? Esra was 'n priester gewees. Esra kom uit die geslag van Aaron af, die priesterlike geslag wat beteken dat hulle bestudeer die wet, hulle bestudeer die woord, die Bybel. Kan ons sê vandag se tyd was vir hulle ongelooflik belangrik vir Esra. Hy het gesê jongens, moet hou by die woord, moenie afdwaal nie of moet die woord van die Here nou gesed nakom, en nou kom Esra en 2000 gesinne, hulle kom van Babel af terug Jerusalem toe. Daar in Jerusalem was daar al klaar een klompie Israeliete gewees, hulle is klaar daar, hulle is al klaar bezig om die tempel te herbou daar in Jerusalem, wat vernietig was, so hulle bou weer alles op, en die Here maak die koning goedgesind toener Esra en Israeliete. Hulle kan die tempel bou. Kan jy nie dink dat die Here dit ook kan doen? Een koning, waar hulle eindelijk gevangeniskap is, sê die Here eindelijk vir die koning, laat die mense gaan, laat hulle bietjie die tempel gaan herbou. En nou kom Esra en die 2000 gesinne bietjie agterna in Jerusalem aan. Want die Israeliete is al klaar daar, nou kom Esra, hierdie priester aan, en hy kom in Jerusalem aan, en hy wil nou kom kyk, hoe gaan hy daar, en hulle is baie blij, dat hulle as gevangenis vrygelaat is, daar uit Babel uit. Daie reis was 1500 kilos nogal ver, van hier af Kaapstad toe, bietjie verder, maar dink so bietjie na die reis, nee, 1500 kilometer. Nou kom Esra daar aan, in Jerusalem, hulle is bezig met die tempel, seker baie blij gewees om mekaar te sien, hier kom nog mense uit gevangeniskap, uit terug uit Babel uit, hoe gaan het met julle, ons is so blij om julle te sien, en nou kom sê hulle vir Esra, Esra, ons weet, jy is lief vir die Here. Esra, ons weet, jy ken die Bybel goed. Esra, jong, ons mede Israeliete doen nie reg nie. Hulle doen dit en dat, en hierdie goed doen hulle nie reg nie, en daai maak hulle verkeerd. En dan sê Esra op die stadium, wow, stop die bus. Wat gaan nie aan? Wat gaan in Jerusalem aan? Hoekom doen julle al die goed? Wat gaan aan? Die Here het julle dan nou net verlos daai Babel uit. Daar waar ons gevangenis was. Ons is terug hier by ons heilige stad. En kyk wat vang julle aan. Ach nee man. En dan sit eintlik maar daai gedagte van stop die bus in Israel. Esra's hartseer en hy sê nee man. So kan dit nie aangaan nie. En dan is dit nou juist hierdie gedagte waar Esra sê, ons moet jammer sê vir die Here. Ons tree nie reg op nie. Kom ons raak almal stil en ons sê jammer vir die Here. Wat is sonde? Sonde is wanneer ons goeders doen wat nie, waarmee die Here nie tevrede is nie. En ek weet, ons kan altyd allemaal baie vingers wys na daai ene toe, of daai ene toe, of daai ene in die regering, hulle steel en kwaai, en daai ene doen dit, en daai ene, maar op een stadium, dan moet ons ook so'n bietjie terugkyk na onsself, om te sê, maar Here, daar is ook goed in ons eie lewens nie reg nie, ek dink ons laat baie goed toe.
So wat jy nou daar by kom, sonde is om goed te doen waarmee die Here net tevrede is. En ek en jy moet maar met die woord besig wees om te kyk, is ons lewens reg? Ons kan net te maklik sê, "Sjoe, man, ek is alright. Ek is 'n mooi kind van die Here." Daai ene doen nie die goed reg nie. Waaraan raak ons baie gewoond? Ek soms in geselskappe kan ek hoor ek hoe vloek mense. Mense kan gewoond raak om te vloek. Dit is sommer net 'n tweede natuur en julle is nie reg nie. Ons moenie daai vloekwoorde die al daai woorde wat ons sommer net gebruik en jy kan jouself regtig regverdig mos nou, nê? Nee, maar daai woord is nie so erg nie en ons maak van die goed vloekwoorde. Daai goed hoort nie in jou lewe nie. As jy kind van die Here is, dan vloek jy nie. Ek dink dis net 'n punt. Jy skakel min in by die eredienste, selfs die inluister. Ag, ek sal volgende week of die week daarna slaan jou stilte tye oor, lees min Bybel. Want ek is moeg en die Here sal dit ook verstaan. Ons kyk baie keer flieks en dan vloek hulle daai oh my God, nê? En ons raak maar gewoond daaraan want daar's ook nie ander flieks wat ons kan kyk wat oulik is nie. Hier is so 'n oulike fliek. Hulle vloek nou wel maar ag, dis ook nie so bad nie. Maar dis nie reg nie. Ek dink ons moet ons lewens weer terugkry daar waar dit moet wees. Jy speel lotto, vergeet die jy kan maklik sê hierdie tyd die Here vergeet my. Maklik sê die Here hoor nie my gebede nie. Dis alles goed wat negatief in wat kom ons sê wat nie reg is nie. Waar gaan sonde belydenis? Waar gaan dit om vir die Here te sê ek is jammer? Gaan dit nou daarom te sê okay, Dawie, jy was nou hierdie week lelik met Piet gewees, afmerk, Here, sorry daaroor. Ek het nie by die stopstraat gestop nie, sorry daaroor. Nog so, kom ons dink nog so 'n paar goed uit en ons merk so 9 goed af. Here, daar's dit, sorry daaroor. Is my sondelysie nou afgehandel? Is ek nou klaar? Here, nou kan ek opstaan en aangaan met my lewe. Ek dink dit sou verkeerd wees om te sê ek merk daai paar goed af. Maar ek dink ek het dalk verkeerd gedoen en ek stap aan. Om jammer te sê vir die Here is om te sê Here, ek is stikkend met my hele lewe voor U. Om vir die Here te sê Here, ek wil nou net kom stil staan by die Here. Ek wil nou net in my stilte tyd voor U kom sit met my Bybel. Ek wil net met U kom praat of vir U kom sê Here, hier's my lewe. Sê vir my wat doen ek verkeerd of Here kyk in my lewe en hier's my hele lewe voor U. Die kruis, die nagmaal, die bloed wat vloei is vir jou op jou naam. Op jou naam kom Jesus en hy sê vir jou ek sterf vir jou in die kruis. Daai bloed wat vloei by Golgotha is vir my en jou op jou naam, op jou adres. Daai stoel waarin jy lekker kan Bybelstudie sit, daar waar jy gaan sit en jou Bybel in jou hand hou. Daar wil die Here vir jou kom sê, ek sterf vir jou aan die kruis. En ek dink so baie keer daarin in die afgelope tyd, ek het hele klomp begrafnisse gehad. Daai oomblik as jy gaan sterf, daai oomblik as jy weet nou is dit verby. Nou is my aardse lewe verby en ek dink dat mense op 'n punt kom in jou lewe wat jy besef, nou is dit verby, ek gaan nou sterf. Daai oomblik as jy sterf en jy sien die Here Jesus by jou, gaan jy besef hoe groot is sy genade in jou lewe. Gaan jy besef, ek dink ons probeer in preek en jy probeer in jou stilte tyd God se genade gryp, maar ons gryp dit nie heeltemal vas nie. Daai oomblik as jy sterf en jy besef ek verdien eintlik die hel, maar Jesus sê my genade is vir jou groot. Daai oomblik gaan ek en jy besef hoe ongelooflik groot is God se genade vir my en jou. Ek en jy is nie so oulik as wat ons dink nie. Ons moet kom stikkend wees by God, ons moet kom stil staan by die Here. Ons het hom baie nodig. Weet julle wat gebeur baie keer? Ons bid vinnig. Ons bid in 1 of 2 sekondes, Here vergewe my sondes. En in daai 1 of 2 sekondes speel ek sommer klaar met alles wat verkeerd is in my lewe en ek bid sommer vir volgende week se sondes ook en nee, nou sê ek weer alright, ek kan aangaan. Is dit regtig reg? Is dit regtig reg as ons so vinnig aangaan, vinnig vorentoe beweeg? Ja, Here vergewe my sondes, maar Here help my klein kind wat nie werk kry nie en Here daai bankrekening van ons maak dit weer in die groen of Here, joe, ons worry daaroor. Ek dink ons gaan te vinnig aan, ons gaan te vinnig by die kruis verby. Ons gaan te vinnig by daai bloed wat vloei vir my en jou verby. Ons moenie instorm in die lewe in nie.
daar is 'n plek om te sê ek is jammer, regtig jammer oor goed in my lewe. En daar staan ons nou 'n plek om te sê help die een en voorsien daan en help my daar, daar's ook 'n plek vir dit. Maar ons moenie oor alles vinnig net aangaan nie. Ondersoek jy ons self voor die Here, wanneer laas het jy en ek gaan sit daar in jou sitkamer op jou bed of ergens om te sê, Here, sorry oor my lewe. Sorry oor my gedagtes, sorry oor my woorde. En dis wat Esra eintlik hier bedoel. Hy is eintlik stikkend en hy huil en hy's hartseer. En hy besef ons verdien nie God se genade nie. Moet ons hemel toe gaan? Nee. Dis nie 'n moet dat jy moet hemel toe gaan nie, dis genade. Dis genade wat die Here my en jou kom aanbied om hemel toe te kan gaan. Moet die Here ons gebede verhoor? Nee, hy hoef nie. Dis nie 'n moet as jy bid vir jou kleinkind of wie ook al, Here help dat die Here daar op sy heilige troon vir my en jou moet hoor nie. Hy's lief vir ons. Ons dink maar ek moet hemel toe gaan. Die Here moet my gebed verhoor. Hy moet maar al hierdie goed doen. Nee, dis genade. Jammer sê is om vir die Here te sê ek begin oor. Ek wil nuut begin, ek wil oor begin, ek wil weer traai met my lewe. Ek wil hierdie goed wat inwerk op my gedagtes wil ek keer. Die haat en die goed wat gebeur in die land en goed wil ek wil nie my kop vol maak van 'n klomp politieke dinge in my lewe of klomp goed wat hier inspeel nie. Ek wil dit uitwerk en sê Here, ek wil oor begin, nuut begin, ek wil 'n kind van Jesus wees. En dit begin in jou gedagtes, want God kyk binne in ons gedagtes in. Ek en jy moet 'n ommekeer maak. Ons moet passievol wees oor Jesus Christus. En ons kan maar praat oor Jesus ook. 'N Rukkie terug het ons gaan kitkos kry vir die kinders en ek stop daar en ek kry die hamburgers en ek sê smaak vir die een daar wat my bedien, ek sê we must keep our eyes on Jesus. En dadelik begin hulle praat daar oor daai punt en sê yes, we must do that. Ons moet ons oë hou op Jesus. So ek en jy kan Jesus deel op 'n eenvoudige manier. Dit moet oorloop uit jou hart uit. Maar dit begin met daai jammer sê, hoe oor begin 'n ommekeer. En dan beweeg ek aan en dan wil ek gaan getuig en dan wil ek op eenvoudige maniere vir ander mense iets beteken. Ek en jy het eintlik geen grond om op te staan nie. Ons gaan wees om eerlik vanoggend met mekaar, wat se grond het ek en jy voor die Here? Ja, Here, ek traai my bes en ek lees my Bybel hier en daar so. Ek het goeie punte. Ek het 'n puntestelsel wat ek opbou in hemel toe en ek dis nie hoe dit werk nie. Ek en jy begin maar al mekaar op 'n nul, want dit is wie ons is. Ons keer heeltyd weg en terug van die Here, so ons het geen grond om op te staan nie. Ek wil sommer net weer van my en jou vra, wanneer laas het jy regtig gaan sit en vir die Here jammer gesê? Oor jou lewe. Volgende week is dit nagmaal. Lukas 15 kom sê die daai seun so mooi, Here, ek is nie werd om die kind genoem te word nie. Wanneer laas het ek en jy dit gesê, Here, sorry. Ek is nie werd om hemel toe te gaan nie. Ek is nie werd dat U my gebed hoor nie. Ek is nie werd oor enigiets nie. Gaan raak stil oor die nagmaal volgende week, gee jou lewe oor. Ek sluit af. Alles is genade. Alles is net genade. Jy moet nie hemel toe gaan nie of jy moet nie jou gebede, dis net die Here wat sê ek vergewe jou onvoorwaardelik. Jy is skoon gewas met sy bloed. Kom ons gaan begin oor hierdie week wat kom. Amen. Ek gee so kort oomblikkie van stilte tyd daar waar jy is, bid sommer net daar waar jy is. Dan sal ek vir ons verder bid. Here, ons wil kom jammer sê. Ja, Here, ons wys baie vingers na baie mense toe. Maar Here, ons sien ons eie foute mis. Dink ons is al right voor U en jammer ook daaroor. Voor regtig kom ons lewens kom neersit voor U. Ons voor regtig sommer net vir U kom sê,
Ons bely ons sondes, nie net 'n lysie sondes nie, Here, maar ons hele wese en mens wees. En ons wil vir U dankie kom sê vir U genade in ons lewens. Dankie dat U vir ons tweede kans gee. Dankie Here Jesus dat U bloed ons skoon was. Bid vir elkeen wat inluister, vir elkeen wat hier is, dat U met elkeen sal wees en dat U elkeen sal toevou met genade en liefde. Ja Here, daai arms wat ons toevou, U arms van genade. Maak dat dit, dat ons sal nuut leef en sal anders wees. Ons bid dit ook in U grote naam, in die naam van Jesus Christus. Amen. Ons gaan luister na lied 245, daai eerste vers. Kom ons staan en ontvang ons op die seën van die Here. Vir elkeen van julle wat inluister en hier is, ontvang hierdie pragtige seën van die Here, die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God die Vader en die krag en die bystand en die troos, ook vir julle wat nog hartseer het, wat mense verloor het, daardie troos, kom ook van die Heilige Gees vir elkeen. Ja, hierdie seën is vir almal van ons. Amen.